van ouderling en diakens. En het is een voorrecht om zoveel op een slag weer te kunnen doen. Daarom dank ons Heere voor gaves, goede gaves in die gemeente. En ook aan die Heere ons seën. Kom ons word stil voor die Heere. En ons dank bijzonder aan vandaag en ons gebede aan Adriaan van der Walt, wat morgen hartomleiding krijgt. En ook voor Henny Olofse, Henny en Julie, wat zwaar krijgt met sy ziekte, die kanker. Dan dank ons in bijzonder aan ons gebede aan hulle. Kom ons, verhef nou ons harte tot God en ons ontvang sy seën. Ons hoop kom van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het, wat getrouw is tot in eeuwigheid en nooit die werken van sy hande laat vaar nie. Geliefdes, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jezus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons sing Psalm 100, bekende woorde. Juig al wat leef, ons sing vers 1, 2 en 4, juist om te bevestig dat ons een gemeente van die Heere is, deur die Heere uitgeroep. Gaan net nou daar die gedachte terugkom in die prediking, as Paulus vir hulle sê, maar julle is Christus se gemeente. Kom ons sing dit, daarna doen ons saam belydenis van ons geloof, en dan sing ons Psalm 25 vers 2. Van ons geloof en ons doen het in die hand van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en waar die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan de rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Amen.
In Deuteronomium 5 kom die Heere naar ons toe en hy gee vir ons riglyne vir ons dagelijkse lewe. Want die Heere moet weet, die Heere weet ons is sondags. En hy wil hy ons moet weet wat sonde is. Want sonde is opstand teen die Heere. Beteken jy wil jou eie gedagtes volg. Daarom is sonde nie iemand anders skuld nie, is ons persoonlike handelinge waarvoor ons verantwoordelikheid moet neem. Iets wat in hierdie land verlore gegaan het, verantwoordelikheid te neem vir jou eie dade. Daarom hoor ons, as Moses die hele volk by mekaar roep, in Deuteronomium hoofstuk 5, dan sê hy vir hulle, die Heere het gesê, Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek, die Heere, jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar, ek betoon my liefde, tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere, jou God, nie misbruik nie, want die Heere sal deen wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring, dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk, en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Heere jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê, en sal dit goed gaan met jou in die land, waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En ons antwoord daarop met Psalm 23, waar die Heere bevestig dat hy ons herder is. Dat hy ons lei, dat hy ons veilig hou, dat hy ons beskerm, dat hy vir ons omgee, want dit is hoekom die Heere sy wet vir ons gegee, so dat ons al hierdie dinge in die wet kan hoor. Ons antwoord Psalm 23, gaan doen ons saam gebed, en direct daarna, dan sing ons skrifberuiming 1-1 vers 1 en 7, en daarna gaan ons uit die Bybel lees. Thank you.
ons Vader, ons dankie dat U ons in hierdie week als een getrouwe en warmhartige God geleid het. In ons zwaar en in ons seer het U ons vastgehou en getroos. U het ons deur U Gees gelei sodat ons ook met onderskeiding deur die lewe kan gaan. Ons dankie dat U ons matrieks ook geseën het, sodat hulle goeie uitslae kan hê. Ons bid Here dat U hulle ook sal begelei as jong mense in hierdie tyd en hierdie land. Ons dankie dat U ons as gemeente vanoggend weer hier saamgebring het. Ons vra Here, U lig in die leiding van U Gees, sodat U woord wat oor die wêreld heen weer klink vandag, ook U grootheid en U almag mag verkondig. Ja, ons wil U eer, Vader, want U is so goed vir ons. U het ons hierdie hele week versorg, U het ons gevoed en geklee, U het ons vanoggend in lewe en gesondheid hier saamgebring, en daarom bid ons vir hulle wat siek is, hulle wat worstel, ook in hulle pyn met kanker, besonder vir Hennie. Ook vir Adriaan, Here, wat môre om leiding moet ondergaan, ons lê hom en Elsie ook in U hande, want ons weet, ons is broosbaar, broos en breekbaar, en ons kom vra, Here, krag, geloofskrag, om alles wat op ons pad te kom, te kan oorkom in die geloof, ons oor gerig en gevestig te hou op Jezus, die trouwe leidsman en volleinder van ons geloof. En ons dankie dat ons hom voor oor kan hou en hom kan volg. Wanneer ons manne broeders vandag bevestig, en bid ons dat U Gees ook hulle sal lei, sodat hulle ook hulle dienswerk goed kan doen. Verhoor ons dan, Vader, uit genade, met lofprysing in ons hart en op ons lippe, in Christus' naam. Amen. Thank you.
Geliefdes, ons skriflesing vanmôre is Handelinge 20 vers 17 tot 38. Diegene wat die dagstukkies gevolg het, sal onthou Paulus te gesig gesien. Hy wil weswaarts gaan, Rome en Spanje, en dan beroep die Here hom om na Macedonië toe te gaan, Griekenland toe. Dan verander hy al sy reisplanne, en dan gaan hy hier deur Turkye na Griekenland toe. Maar nou is hy op pad terug van Griekenland af na Jerusalem toe, en hy sê self, hy wil voor Pinkster in Jerusalem wees. En daarom sny hy sekere havens of stede uit sy reisplan uit. Maar kom ons lees Handelinge 20 van vers 17. Van Milete af het Paulus 'n boodskap na Efese toe gestuur om die ouderlinge van die gemeente te laat roep. Toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek die hele tyd van die eerste dag af dat ek in die provinsie Asië gekom het, onder julle geleef het. Hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het, te midde van droefheid, weens die vervolginge wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Julle weet dat ek niks teruggehou het wat vir julle voordelig kon wees nie, toe ek by julle in die openbaar gepreek en julle in julle huise onderrig het. Ek het sowel die Jode as die Grieke ernstig vermaan om hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe, gedring daartoe deur die Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar alles my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van Godse genade te verkondig. Ek het onder julle almal rondgegaan en die koninkryk van God verkondig, maar nou weet ek dat julle my nie weer sal sien nie. Daarom verklaar ek vandag dat het nie my skuld is as enige een van julle verlore gaan nie. Want ek het nie nagelaat om die heilsplan van God in sy volle omgang aan julle te verkondig nie. Pas julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring, en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom, wat met leuns en gelowiges, die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend, dag en nag, baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self wat ek vir myself en vir die mense wat saam met my was, gesorg het deur met hierdie 2 hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys hoe ons hard moet werk sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus dit gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en om omhelsing gesoen. Hulle was veral hartseer omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. Die teksgedeelte waarop ek gaan toespits,
is van vers 28 tot 32. Pas julle self op in die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit hulle eie geleedere sal daar mense na vore kom wat met leuns die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend dag en nag, baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Geliefdes, wij stel jouself voor hoe Paulus en hierdie manne, die ouderlinge of die opsieners van Efese, mekaar daar op die strand by Milete kry. Want Efese is 2-3 dae se stap van Milete af. So Paulus, op pad na Jerusalem toe, stop daar in Milete en hy ontvang hierdie ouderlinge. Soos hy self sê, vir 3 jaar lang het hy onder hulle gewerk met trane. In Efese was daar 'n opstand of 2 tydens sy werk waarin hy homself moet verdedig en met sy apostoliese werk verdedig. Hy is 'n apostel. Maar toch het hy heeltyd hierdie teenstand van die Jode. En daarom is hierdie afskeid so roerend as ons hoor, hulle het gekreel, hulle het gebid, hulle het gehuil. Hulle gaan hom nie weer sien nie, die Gees het vir Paulus bekend gemaak, hy gaan sterf. Hy moet in Jerusalem kom, want hy is op pad na sy dood toe. En daarom moet ons hoor, en vooral ons ambtsdraers wat bevestig gaan word, as jy geroep word, is het nie jy wat kies nie. God het jou gekies. Dit is die eerste belangrike saak, wat ons as gemeente ook moet onthou. Die Here kies sy dienswerkers. Daarom, ambtsdiens klink so rooms, want hulle werk met ambte, en 'n ambt het 'n sekere taak en 'n verantwoordelikheid, en as jy buite hierdie grens gaan, is jy onordelik. Iemand wat in diens van die Here is, wil opbou en toerus, soos Handelinge 20 ons leer. Daarom bedien jy die woord. Daarom bedien jy God se genade. So sê die Hebreërs skrywer dit ook. Want die dienswerk of die ambtswerk en die gemeente loop saam. Daar kan nie dienste wees sonder 'n gemeente nie. Daar kan nie 'n gemeente wees, soos wat die apostel Paulus vir hierdie ouderlinge sê, wat God vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun nie. Daarom is hierdie gemeente nie iets wat tot stand kom omdat mense dit tot stand wil bring nie. Hierdie gemeente is die liggaam van God, deur die bloed van sy seun by mekaar gemaak. Daarom is ons nagmaals tema ook, die bloed van Christus wat gevloei het. Christus se bloed het geloop, sodat ons versoening kan hê, sodat ons werklik 'n liggaam kan wees, want die een is nie hoër as die ander nie, die een skryf nie vir die ander een voor nie. Nee, ons is saam, ewig gelyk in die bloed van Christus. Daarom die Here roep. Die Here roep, en as Paulus hierdie ouderlinge onroep, staan daar letterlik, hy het hulle ontbied. Hy het gesê, kom, want ek wil die woord van die Here met julle deel.
Daarom begin die formulier by die vraagdeel en vraag vir die ouderling en die haken wat bevestig word. Is jy oortuig dat jy deur God geroep is? Is jy oortuig dat het nie mense is wat jou roep nie, maar God wat jou roep? In artikel 31 van die Nederlandse geloofsbelijdenis staan daar, daarom moet elkeen terdee daarteen waak om hom met onbehoorlike middele in te dring. Hy moet wacht totdat hy deur God geroep word, zodat hy van sy roeping oortuig kan wees en sekerheid kan hê dat het van God kom. Daarom hierdie roep van die Here is nie vir ons vreemd nie, want ons behoort die belydenis te ken. Artikel 31 gaan verder en hy sê, daarom moet ons achting hê. Die ouderlinge en die diakens is nie 'n trappie hoër, die dominee is nie 'n trappie hoër, soos in Rome wat die paus het en dan die kardinale en so gaan hulle af tot onder by die leke nie. Nee, ons is allemaal geroepenis. Ons is allemaal geroep om dienswerk te doen. As ouderlinge, diakens en as gemeente. Gemeente is ook mos in 'n diens om van gelowige, profeet, priester, koning. Daarom het elkeen 'n funksie. En so gaan ons gaan kyk in Efesiërs 4, 1 Korintiërs 12, ander vergelykende dele. Elkeen het 'n plek en 'n taak. Almal kan die oog wees nie, almal kan die mond wees nie, almal kan die voet wees nie. Daarom moet almal saamwerk. Daar is net bestuurders. En baie mense lê deesdae klem op die woord bestuurder wat die diens van die ouderlinge aanbetref. Hulle moet sorg dat daar dienswerk kan wees. En hoe sorg jy dat daar dienswerk kan wees? Jy rus toe. Jy moet mense toerus. Nie oortuig nie. Dit doen die Gees. Ouderlinge en diaken rus mense toe vir hulle dienswerk as bestuurders, as opsieners. Natuurlik, die opsiener het 'n baie besondere taak, want vir wie werk hy? Dit sê ons teks verder, julle is geroep as wagters oor die kudde, herders. Nou wat doen 'n herder? Ons het allemaal 'n beeld van 'n herder, van die Bybelse herder wat voorloop en die skape wat volg, want so sê Johannes 10 mos, die herder roep, die skape luister en die een stem wat hulle ken, volg hulle. Maar weet julle, 'n herder doen veel meer. 'N herder is nie net besig om voor te loop en te roep nie. Natuurlik is daar die hele saak van voorbeeld. Paulus sê, ek is julle voorbeeld, ek het 3 jaar dag en nag onder julle gewerk, baie keer met trane. Maar dit gaan nie oor my Paulus nie, dit gaan oor die kudde van die Here wat by mekaar gebring is deur die bloed van sy seun. Daarom het die Here ons 'n kudde gemaak, want ons het allemaal saam een belydenis, deur Christus se bloed is ons skoon gewas. Daarom met die doop, waarmee ons ingelei word in die verbond, kyk maar weer die formulier, word ons met water gedoop, wat die afwassing van ons siele verteenwoordig of uitbeeld. En ons het allemaal aan een bloed deel. Daarom is ons een kudde. En in die kudde is daar nie onderskeiding nie, want ons het allemaal leiding nodig van die hemelse herder. En die ouderlinge kom gee daar die leiding aan die gemeente deur, sodat die kudde opgepas kan word, sodat die kudde veilig gehou kan word. Daarom sê hy, gaan mense na my kom, wat soos wrede wolwe gaan wees, hulle gaan julle uit mekaar uitjaag, gaan uit julle eie midde uitkom, woeste wolwe, staan daar letterlik, en die ouderling moet die gemeente toerus, en daarom moet hy toegerus wees,
met die ouderling. Die kudde oppas. Want die wolf gaan oor slechts sy eie voordeel. Baie keer as een liefdevolle mens, as iemand met baie gawe, dan gaan oor homself. Daarom is die vraag, ouderlinge, jaken, dominee, lidmaat, wat is tot voordeel van die mens langs my? Dat is altijd die eerste vraag. Uiteraard is die hoofvraag, hoe eer ek God? En dit wat ek doen, en dit waarmee ek bezig is. En my ouderlinge werk, en my diakens werk, en my predikants werk. En my werk as gelovige, hoe eer ek God? Maar, wat is tot voordeel van my naaste? Hoe gaan ek hulle die beste dien? Is my aksie daarop gerig om diensbaar te wees? Nie om eer te kry nie, diensbaar. Want ons is omsieners. Herder is 'n omsiener. Hy sien om na die kudde se behoeftes, na wat vir hulle die beste is, hoe hulle gehelp kan word, hoe hulle God saam kan eer. En dis uiteindelik die toetssteen. Die wolwe en die dwaalleraars gaan oor hulle self. Die dienswerker gaan oor God se eer. Soos Paulus gesê het, ek word minder. God word al hoe meer, sodat ek niks is nie en God alles in my is. Dan is ons op die regte plek. Psalm 23 wat ons net nou gesing het. Die Heere bring my by groen weivelde. Die Heere bring my by waters. Al gaan ek deur die dal van doodskarie weer. Ken daar die woorde. Sal ek nie vrees nie. Hoekom? Want ek is toegerus, ek weet, die Heere is met my in alle lewensomstandighede. Hoe is ek toegerus? Deur die Bybel, deur die ouderling wat sy werk gedoen het, deur die diaken wat sy werk gedoen het, om toe te rus, die dominee wat sy werk gedoen het, wat die volle raad van God verkondig het, en dis wat Paulus hier sê, ek het die volle raad van God aan julle verkondig. Ek het niks uitgelos nie. Jy moet weet, jy moet Jesus Christus leef. Daarom toesig oor die gemeente beteken meeleving met jou lidmate. Meeleving in die gemeente, want ek roep en hulle volg my. Daarom deur die Here aangestel om diensbaar te wees, om die gevaarlike tendense te kan herken, om die regte leiding dan daar te gee, om te vra wat is tot eer van God. Wat beteken voel een mens, jou dienswerk is vrugteloos. Waarom, jy gaan nie om 'n preek te gaan gee nie, jy gaan om te hoor hoe ek jou kan toerus. Daarom is daar prioriteite. Die ouderling moet prioritiseer. Paulus sê, ek gaan nie in Efese aan nie, ek is op pad na Jerusalem toe, maar ek wil julle sien, want ek gaan julle nooit weer sien nie. Kom na my toe, dat ek kan afskeid neem van julle. Maar sy prioriteit is Jerusalem. So daarom moet ons hoor, prioriteite. Nie op mense gerig nie, op God. En dan maak my blydskap volkome. Maak my blydskap volkome. Paulus sê dit op 'n paar plekke. Want onthou, om te gee, maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. So wat doen die dienswerkers? Hulle bid. Hulle bid. Hulle bid dat die gemeente God se belofte sal ken. Die gemeente bid
vir die dienswerkers, die ambtsdraers, die ouderlinge, die jakers en die dominee, dat hulle die belofte sal ken. Dat hulle moet weet, hulle doen plantwerk. Jy hoef nie die resultaat te sien op jou plantwerk nie, jy moet water gee. God laat groei, so skryf die apostel Paulus in Korinthe vir hulle. Dis nie Paulus en Cephas en Apollos groepe nie, nie, ons het een liggaam. Ons het een prioriteit. Ons het een doel. Ons moet God verheerlik. En om dit te doen, moet ons saam bid, sodat ons dieselfde doel kan kry. Sodat hierdie kinders in dieselfde rigting kan loop. Want die opsieners gaan soek en bring. Ons ken die gelykenisse rondom die skape van die domste goed wat die Here gemaak het. Daarom is die herder die hele dag bezig. Hy gaan haal. Hy gee kos, hy gee water, hy gee liefde, hy gee omgee, hy troos, hy versterk. Want dis wat die Here die hele dag met ons doen. Elke keer as ek loop, dink aan Koos Doep, sy lied. Ek ken al die afdraaipaaie. En die Here het my op elke keer gaan haal. Hy het my elke keer teruggebring. Dat ek uiteindelik op een pad loop. Natuurlik is het een geweldige taak, verantwoordelikheid, om as een geroepte in een gemeente te dien. Om geestelike voedsel te bly voorsien. Daarom moet jy die hele tyd geestelike voedsel inkry. Ouderling is iemand wat om instudeer in die Bybel. In ons belydenisskrifte, want ons deel van ons geestelike skat, sodat ons het met mekaar kan deel, sodat ons mekaar kan versterk, dat ons mekaar kan aanhelp op hierdie pad, sodat ons by ons einddoel kan uitkom, een in Christus, saam met hom in die troonsaal van God. Daarom, ons bou nie die kerk nie, dit is Godse werk, ons rus toe in die gemeente, ons moet gehoorsaam wees. Ons moet so gehoorsaam wees, dat die kindertjies, die klein kindertjies, kan hoor. Die heel kleintjies moet kan weet, hier is ek geborge. Want hier praat die Here. En wanneer hy nie verstaan wat die dominee of die ouderling sê nie, moet die pa en die ma vir hom verduidelik. Daarom, ouers, is julle werk ook om julle toe te rus, sodat julle die kinders kan laat opgroei in hierdie dienswerk. Is nie die dominee se verantwoordelikheid om jou in die hemel te bring nie. Is nie die ouderling se werk om jou in die hemel in te bring nie. Hulle werk is toerusting. Jy werk aan die persoonlike verhouding tussen jou en jou kind, sodat jou kind in 'n persoonlike verhouding met God kan staan. Daarom het doopouers hier gestaan en gesê, ek beloof, ek sal leer. Hoeveel van daardie werk gee ons vir die katechete? 'N 3 kwartier op 'n Sondag. Is dit genoeg? Nee. Daarom, ouers, julle werk is die belangrikste werk, want julle bou aan die kerk van môre, julle werk aan die toekomstige kerk, en ons ouderlinge moet julle toerus, ons ouderlinge moet julle help, sodat hierdie kerk, wat deur Christus se bloed verwerf is, aangaan, deur toerusting, deur gebede. Daarom, wanneer ons ambtsdraers bevestig, dienswerkers bevestig, is hulle in die bruid van Christus besig. Gaan oor die welsyn van die bruid van Christus. Daarom bid ons vir die gemeente. Hulle opdrag is waak. Waak, pas op, beskerm,
Maak groot. Maak sterk. Dat ons behoort aan Jezus Christus. Kom ons onthou dit. Maar dit nie vergeet nie. Dienswerkers en elkeen van ons moet dit onthou. Amen. In die liturgische formulieren staan een vir die bevestiging van ouderlinge en diakens. Dat is bevestig vandaag ouderlinge en diakens. My boekie is op bladsy 144 hierachter. Dit is 142 het ek gesien. Geliefdes van ons Here Jezus Christus, ons het verskillende kere die name afgekondig van ons medebroers, wat as ouderlinge en diakens in hierdie gemeente verkies is, te einde te verneem of iemand iets teen hulle bevestiging het. Aangesien niemand enige wettige beswaar gemaakt het, of aan die kerkraad voorgelê het nie, gaan ons hulle nou as ouderlinge en diakens bevestig. Ons gaan eers uit die woord hoor, waar die Here in Handelinge geroep het, die ouderling is iemand wat die diens van de regering en die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente van God geregeer en versorg volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee. Wat die diakens betref, verdiens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerk nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die woord en gebede as ook die diens van de regering. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbouwing van die lichaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderlinge geliefde broers word die geroep om hierdie gemeente te regeer en te verzorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toe vertrou nie, maar aan al die ouderlinge wat saam met hulle onder leiding van en saam met die bedienaar van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is het nodig dat die ouderlinge die woord van God degelijk ondersoek en hulle oefen in die rijkdom van die evangelie. Die opdracht as ouderlinge is dus die volgende: jy moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word en dat die sakramente heilig gehou word. Jy moet daarop let dat die bedienaars van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en degelijk hulle goddelike opdragte uitvoer, en jy moet saam met die bedienaar van die woord met goeie raad bystaan. Jy moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmaat en alle christene met raad en troos ondersteun. Hoor mooi, en alle christene. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tig opgetree word. Die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet veral oor die leer en wandel van bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Jy moet ook die afvalliges en heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. As diaken, geliefde broers, word jy geroep om sorg te dra dat die gemeente hulle eenheid in Christus en daadwerklike onderlinge liefde beoefen. Jy moet ook toesien dat die gelowiges aan almal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar kan word. Saam met die medediakens moet jy almal besoek en hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die medegelowiges en alle mense te bewys. Ter elkeen te besoek, sorg dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer, sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting in die skrif uitdeel. Sodoende moet die Christus, die medegelowiges en alle mense dien. Die gemeente tot diens toerus en die liefde tot Christus, van Christus tot verheerliking van God in die wêreld laat skitter.
Jy het nou gehoor wat die opdracht is. Ek vraag jy om maar voor te kom, zodat ons jy kan bevestig. Jylle kan maar hierdie kant ook staan. Geliefde broeders, is jylle in jylle harte daarvan oortuig, dat jylle wettig deur die gemeente van God, en daarom deur God self, tot hierdie heilige diens geroep is. Glooi jylle dat die heilige skrif die woord van God is, en dat hy die volmaakte leer van die saligheid bevat, verwerp jylle alle die leerlinge wat daarmee in strijd is. Beloof jylle om jylle goddelike opdrag getrou en met ywer en ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe. Beloof jylle om jylle aan die kerklike vermanings en tig te onderwerp as jylle miskien in leer of lewe afwyk. Kom, ons begin hier by Roan, wat is jou antwoord? Ja. Jy en Kobus, Willie. Mag die alvermoënde God en Vader julle sy genade skenk, om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Verder moet julle as ouderlinge ywerig in die regering van die gemeente wees. Wees wagters oor die huis van God, vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte, gee daarop acht dat die leer suiwer gehou word, en dat die gemeente vroom lewe. Die broeders diakens, wees toegewyd in julle diens, stel vast wat die nood van die gelowiges is, en kom hulle te hulp, spoor allemaal tot mededeelsaamheid aan, wees versigtig in die besteding van die middele, wat aan julle sorg toevertrou is, wees getrou in julle diens en wees goeie voorgangers vir die hele gemeente. So sal julle vir julle self 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in julle geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in vreugde van die Here ingaan. Geliefde gemeente, ontvang hierdie manne as dienaars van God. Stel julle gewillig onder hulle toesig en regering, want hulle waak oor julle lewe, en sal eenmaal daarvan rekenskap moet gee. Laat julle in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges, deur die diakens lei. Gee sonder bybedoelings en dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen julle daaglikse werk getrou, sodat julle ook hulle kan help wat behoefte het. Bid vir die ouderlinge en die diakens. Waarom het ons het net ons self kan doen nie? Kom ons sit so, dan doen ons saam een gebed. Ons Vader, ons dank u, dat u hierdie manne deur u gees gelei het, om hierdie besondere roeping op te volg. Ons bid u, dat u hulle steeds meer die gawes wat hulle nodig het, om hulle dienswerk te verrig, van u sal ontvang. Geef vir hulle wysheid, onderskeidingsvermoë en liefde, sodat hulle u genade kan ken, en getrou in hulle diens volhard, en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet, of vervolging van die wêreld te verslap nie. Ons bid ook, Here, vir hierdie gemeente waaroor u hulle gestel het. Maak ons allemaal gewillig om ons aan die vermaning van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer terwille van hulle roeping. Maar ons bid ook in ons afhanklikheid, dat hierdie gemeente genadiglik van die nodige middele sal voorsien, sodat ons ryk kan wees in vrygewigheid en in goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus, om aan mekaar se belange te dink. Want uiteindelik wil ons u heilige naam eer, en die ryk van u Seun Jesus Christus laat kom. Verhoor ons dan, Vader,
deur die geliefde Seun, ons Here Jezus Christus. Amen. Broers en zusters, ons gaan ons broers toesing, want terwijl hulle hier voor staan, wil ek vra dat hulle omdraai en vir u kyk, en dan hulle maskers vir 'n oomblik afhaal, dat u kan sien hoe hulle regtig lyk. So asseblief, ons gaan vir hulle toesing, Psalm 134, maar ons gaan eerst vers 1 sing, allemaal saam, en dan gaan die manne vers 3 sing. So asseblief, broers, kom ons sing hartelijk saam, en dan vers 4, sing ons, maar ons vervang, dat ons vir hulle sing, laat Heer u seën op hul dal. Ons sing vir hulle allemaal, maar ons sing ook vir onszelf. Kom, draai net om, ons kyk vir die gemeente, hier op die linkerkant is broer Roan Olivier, broer J.N. Beineveld, Kobus Kutsie ken ons, en Willie Eilers, daar op die rechterkant met die lichtblauw hem. Ons heeft hulle baie geluk en baie seën, hulle en hulle vrouwens, want in hierdie gemeente werk mans en vrouwens saam, tot eer van die Here en hierdie, om die Here se gemeente toe te rus. So baie geluk broers en baie seën vir julle toegebid. Kom ons staan, dan sing ons Psalm 134, die eerste vers allemaal saam, vers 3 die manne en vers 4 weer allemaal saam, en daarna ontvang ons die, ja, daarna moet ons die kollekte opneem. Ek gee nou geleentheid vir die diakens om die diens van barmhartigheid op te neem. Onthou, daar is by die deure ook 'n kollekte.
Broers en susters, ek gaan geleentheid gee vir stil gebed, een kort dankgebed en daarna ontvang ons die seën van die Here. Heere, onze Heere, U is werkelijk een genadige Vader. U het ook vir ons vandag niet weer bevestig dat U werk niet door mense gekeer word nie. Dat U werk ook door die geslag te gaan. Dat ons kan sien hoe U kerk vorentoe gaan. Ten spijte van ons sonde, ons tekortkominge. Daarom kom vra ons, Heere, lei ons deur U Gees. Versterk ons geestelik. Maak vir ons dowwe vensters oop, sodat ons U lig kan sien en kan volg. En Heere, skenk ons vrymoedigheid, ook vir ons nuwe manne, broeders, om hulle dienswerk met vreugde en oortuiging te doen. Ons lê hulle in U hande, maar elke ouderling en diaken in hierdie gemeente, en ons hele gemeente, sodat ons U saam kan prys, kan loof, kan dien, want U is die koning van alle konings, soos ons in die begin U seën ontvang het. Ons bevestig, Here, sonder U is ons niks, kan ons niks, maar wil ons ook niks. Wees saam met ons in hierdie komende week, versterk ons in ons geloof, sien ons kinders in die skole, ons onderwysers, maar elke ouer wat met leiding en rigting gee, sodat U gedien kan word. Amen. Kom ons staan en ons ontvang die seën van die Here. Verhef nou die harte tot God, sodat ons hierdie seën ook kan ontvang. Die Here seën jou en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en is jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou en gee aan jou sy vrede. Amen. Sisters, ons bid vir Henny en vir Julie Olofse en hulle kinders. Ja, binne in hierdie hele situasie met sy siekte, bly die Here barmhartig en genadig. Hy gee hulle almekaar ook die geloofskrag om te kan aangaan. Ons is saam met Alwina baie dankbaar. Alwina, baie welkom. Vanoggend hierso na die erge infeksie wat jy beleef het, ons is bly jy en babiekie is gesond. Baie seën en spoedige herstel. Moet jy môre skool toe gaan? Ja, dis baie. Die baie sterkte vir jou. Sterkte daan. Baie geluk ook jy en jy en met die bevestiging van môre. En dan Kobus Kutsie, ons ken jou in hierdie gemeente. Baie hartelik geluk, baie seën. Willie en Alwina, ons gaan julle misbruik. Ons ken julle ook van my eerste koningskinderskamp af, het ons saam kos gemaak, so baie hartelik geluk,
aan jou wil hê, maar Alvina, julle is 'n span en ons weet waartoe julle ook in staat is. So baie welkom en baie dankie vir julle gawes en aan Roan daar agter, jy en Chandray, baie welkom, baie geluk en mag die Here julle ook seën in julle dienswerk in hierdie gemeente. En dan vra ons net weer die maskers asseblief, ons kinders moet ook onthou. Daar is nou weer 'n klomp kinders wat siek geword het hierdie afgelope week, positief getoets het en dies meer. Ons kinders is nou in die gevaarsone. So kom ons pas mekaar op, gaan nie oor jouself weet, gaan oor die mens langs jou. Kom ons hou dit net 'n gedagte. Ja, ek het die spiere in my kuit geskeer. Ek het verlede Sondag toe ek hier gesit het nog nie geweet wat is alles fout nie. Op mediese aanbeveling moet ek nog my voet in die week, my voet in die lig hou en dan nog vir 'n week lank probeer om nie te bestuur nie, want dis die aksie wat my been seer maak. So baie jammer vir die ongerief en sal ons begin in die eerste week in Februarie met die Bybelstudies. En Adriaan van der Walt kry môre hartomleiding. Ons bid vir hom en vir Elsie in hierdie omstandighede. Ons dank ook aan hulle, hy het verlede Sondag aand 'n hartkramp gehad en die dokter het gesê hy moet maar uitkom by iemand wat dit kan doen. Want hy wou nog eers uitstel, so ons weet het is redelik dringend. Ja, en Antoinette het donderdag 'n operasie gehad, ons sê vir haar baie sterkte, Antoinette Sauerman, aan die hand, sy gaan 'n klomp operasies kry, en sy is ook al môre 80, so sy is ook nie meer so jonkie, ons dink en bid ook aan haar. Ons sê baie geluk, Patty Pelser, wat vandag, verjaar en Nian Snyman, wat vandag verjaar, sê baie geluk aan hulle, en aan Antoinette Moore en Sandra Elof, wat môre verjaar, en Krishna Stander, wat môre verjaar, sê vir hulle allemaal baie geluk, en Annemarie Du Plessis, wat dinsdag verjaar, Amy Riley, wat ook dinsdag verjaar, en Anke, wat dinsdag verjaar, en dan Ryan Carlyle, wat verjaar, so sê vir julle, baie, baie geluk, vir al die jonges, hulle is op 'n prachtige ouderdom, hulle begin amper mense word, want hulle word 12, en dan sê ons vir hom, Jan Kloete, baie geluk, hy is 82, woensdag, en dan Tom Roets, en Erik Nel, en Sarai Nel, wat op dieselfde dag verjaar, maar nie 'n tweeling is nie, en JJ Du Plessis, wat 13 word, en dan Ina Shee, wat vrijdag, verjaar, baie geluk en baie seën, dankbaar die gezondheid gaan beter, sterk ook met die gezondheid, tussen al die dingetjies deur, baie geluk, haar man en Daan het my bevestig, haar beestekraal, so ons kom al een lang pad saam, met groot waardering, geseënde jaar, vir allemaal van julle wat verjaar, en geniet die dag, met die verjaarsdag. En dan het ons attestaat ontvang van Corneille en Michel van Greden, ek weet nie, is Corneille vanmôre hier, is ook twee jongetjies, hy was, Corneille, hier sit julle in die middel, hier achter die camera, baie welkom, jy en Michel, was jy op die stadium die voorsitter van die diakonie daar? Nee, maar jy was die diaken daar gewees, in Potgietersrus Wes, maar baie geseend vir julle, geluk met die troue en al die lekker dinge, en ek hoop julle gaan lekker bly en werk hier in Pietersburg. Maar baie welkom. En ja, dan het ons môre aand finansvergadering, Daleen is nou daar achter iewers, sy kry dinsdag 'n operasie in haar mond, maar môre aand kom ons maar daar gauw by die pastorie by mekaar, ek sal dit net op die groep ook sit, ek sien nou nie vir Gary nie, laat ons daar by mekaar kom, Philip, onthou dit asseblief, daar by die huis, ek weet nie of ek iets vergeet nie, Nantes, ja die jaarbeplanning, as jy nog nie een jaarbeplanning gekry het nie, neem asseblief haar een per huis, dat jy kan sien wat ons beplan, ons probeer so naas moontlik aan ons beplanning bly, en dan die Bybelstudies wat kan deurgaan, sal deurgaan, by Alta woensdag aand en donderdag aand met die Zoom, ongelukkig is ek nou nog uit hierdie week.
Weet jy waar iets anders is nie? Ja, die nieuwe kerkraad, net daar in die konsistorie by mekaar kom. Stefan, kan ek vir jou vraag om die opening van die katkesasie net hier waar te neem asseblief? Stefan Borman, is reg, dankie. En die silverdoppers, dinsdagochtend 10 uur. Goed, dinsdagochtend 10 uur hier, silverdoppers. So asseblief, as jy oor 60 is of amper 60 is, en jy wonder wat jy kan doen, kom geniet een lekker ochend saam met hulle. Baie dankie. Geseend, ons katkesasie kinders hiervoor, die nieuwe ouderlinge in die haken, saam met die ou ouderlinge in die haken, asseblief in die konsistorie, ek wil julle ook gou daar sien, asseblief. Dankie.